Goeiemôre geliefdes. En welkom by ons diens vanoggend. Dis Palmsondag. Dis 'n feestelike diens. Dis 'n dag waar ons onsself herinner aan die intog van die Messias in Jerusalem. Dis die begin van Groot Lijdensweek. Dis 'n tyd waar Christene al van die vroegste tyd af reg oor die wêreld, veral in die tyd van Lijdenstyd, maar veral hierdie week wat kom, 'n diep ervaring het, baie keer deur te vas, tye van gebed, tye van sondebelydenis en verootmoediging. En ek sal nou ietsie sê wanneer ons by die afkondigings kom oor hoe ons julle graag ook begelei op pad na Goeie Vrydag toe en natuurlik met Paasondag. Maar voor ons daarby kom, wil ek sommer net gehoor, is hier enig iemand wat vir die heel eerste keer by ons besoek aflê vandag? Weer eens ken julle mekaar goed, so sê, kyk so met links, rechts, achter jou, voor jou, sê hallo en welkom, is lekker om jou te sien. Vandag se thema, as ek hierdie een aansit, is net Psalm 118. Dis die Psalm wat die leesrooster vir ons gekies het, so dis 'n Psalm wat Christene reg oor die wêreld vandag lees om hierdie dag te vier. So, daar is niks anders nie. Ons gaan toelaat dat Psalm 18 ons innooi in die feestviering van vandag. Psalm 18 is op so 'n manier geskryf dat het lyk asof dit daar liturgie ingebou is. Dit neem ons op 'n reis. Dit lyk asof daar verskillende stemme is wat praat. Een van die vermoedes is dat hierdie teksgedeelte gebruik is, hierdie Psalm gebruik is, dalk juis met die vier van Pascha of die Paasfees, waar die koning of die leier van die magte ook in die tempel of in die aanbiddingsruimte sou verskyn en ook 'n deel gehad het om sy afhanklikheid te verkondig en die gemeente en die gemeenskap van gelowiges ook reageer met 'n paar goed en ek wil hê hierdie en ons gaan toelaat dat hierdie Psalm ons deur hierdie verskillende stasies lei, dat ons die woorde lees en ook reageer deur saam te sing of deur ons gebede te deel met mekaar, of deur ons dankoffers te gee. So reageer ons op die temas wat in hierdie teksgedeelte ingesit is. Natuurlik gaan ons dit nie doen soos hulle dit die heel eerste keer gedoen het, jare en jare terug nie, maar ons begin en voel iets in vier fees op dieselfde manier, en dink aan dieselfde God, en aan dieselfde Jesus, en dit wat het vir ons beteken het op hierdie manier. So die volgorde van die diens gaan so klein bietjie anders te wees, nie omdat ek het wil, nie maar omdat Psalm 118 dit so wil hê. En ek dink ons gaan iets op 'n ander manier ontdek op hierdie manier. So ek sien uit om saam met julle te reis. En ek lees dan vir ons die eerste paar woorde van Psalm 118 vers 1 tot 4 as ons aanvangswoord. Prys die Here want hy is goed. Ja, vir ewig duur sy troue liefde. Laat Israel sê, vir ewig duur sy troue liefde. Laat die huis van Aaron sê, vir ewig duur sy troue liefde. Laat die wat vir die Here onsag hê sê, vir ewig duur sy troue liefde. En liewe Gordonsbaai gemeente, ek gevra dat julle staan en dat julle ook sê vir ewig duur sy troue liefde deur hierdie lied 212 saam hardop te sing. Kom ons staan en reageer op hierdie uitnodiging. Thank you.
Ek groet julle dan ook in die naam van die God, wat jou in sy liefde nader getrek het, en genooi het en gebring het, om hier te kom feestvier vandag. Welkom in die naam van die Vader, die Seun en die Gees. Amen. Kom ons bid saam. Here, vandag kom vier ons die feest van die Messias wat gekom het soos voorspel, maar nie noodwendig soos verwag nie. Vandag kom vier ons die feest van ons redding wat gekom het, ons verlossing wat aangebreek het op een manier wat ons nie sou kon dink nie. Vandag vier ons feest, want ons hoor weer die uitnodiging na die volle lewe toe, die volheid van die lewe toe. Een lewe gekenmerk deur selfopoffering, nederigheid, vergifnis, genade en liefde, liefde, liefde. Een uitnodiging om te deel in die ewige liefde, die ewige troue liefde van U. Die liefde wat ons nader getrek het hierheen, die liefde wat ons dra elke dag, en die liefde wat die lewe die moeite werd maak. Mag ons op reis saam met hierdie psalm gaan en dit weer opnuut die uitnodiging ontdek en ook opnuut antwoord. Amen. Ek lees dan vir ons die volgende paar verse, vers 5 tot 14. In my angst het ek geroep, Here, hy het my geantwoord, die Here het vir my ruimte gemaak, die Here is vir my, ek sal nie bang wees nie. Wat kan een mens aan my doen? Die Here is vir my as my helper, en ek sal op my haters neersien. Dit is beter om die Here by die Here te skuil, as om op mense te vertrou. Dit is beter om by die Here te skuil, as om op vooraanstaandes te vertrou. Alle nasies het my omsingel, in die naam van die Here kon ek hulle waarlik afweer. Hulle het my omsingel, ja, hulle het op my toegesak. In die naam van die Here kon ek hulle waarlik afweer. Hulle het my omsingel soos bye, maar hulle is geblis soos 'n vuur in doringstruike. In die naam van die Here kon ek hulle waarlik afweer. Julle het my hart gestamp, dat ek moes val, maar die Here het my gehelp. My krag en sterkte was die Here. Hy het my tot hulp gekom. Hierdie psalm het 'n klompie stasies, soos ek reg in die begin gesê het. En dit lees ook, soos 'n liturgiese beweging, 'n goeie ene, soos alle goeies moet doen, begin dit by die Here, en het eindig ook by die Here, soos sal ons sien aan die einde. Ons beweeg uit lofprysing uit, na getuienis, wat eindelijk vanuit die angst uitkom, uit bekommernis uit. Daar is 'n geloofsbelydenis en 'n uitnodiging om die Here te prys, vooral weer 'n uitdrukking van 'n begeerte is om die Here te prys. Daar is 'n oomblik van selfbesef en 'n besef dat ons afhanklik is. En juist omdat ons afhanklik is, juist omdat hierdie God waarvan ons kan getuig en wie ons kan aanroep en ons angs uit, lief is vir ons met troue liefde wat vir ewig duur, kan ons na die Here toe gaan en vra vir verlossing en vir voorspoed wat ons later by sal uitkom. Hierdie psalm vra ons om vast te hou aan die Seun van die Here. Ons eindig met uitbindige en 'n feestelike belydenis dat die Here God is, ons God is, en dat sy liefde vir ewig duur. Dis 'n fees. Die eerste stasie waar ons stilhou, is dan die een wat begin met hierdie teksgedeelte. En die eerste woord is, in my angst het ek uitgeroep, Here. Hierdie is 'n bekende tema in die Bybel. Vooral in die psalms, soos wat ons hier lees. Dit is ook 'n bekende tema in vele karakters in die Bybel se verhale met God. Ek dink dit is ook 'n tema waarvan baie van julle bewus is. Waar julle ook in julle angs en seer en pyn en verlatenheid uitgeroep het, Here, Here help, Here waarom, Here hoe lank nog. Ons sien hierdie tema ook in Jesus, en dit sal ons by Vrydag uitkom, Jesus wat aan die kruis roep, my God, waarom het U my verlaat? En dit natuurlik kry ons ook in die psalms. Hier is nie 'n vreemde tema vir ons nie. Wat egter in die meeste van die psalms ook is, nadat daar uitroep na die Here toe is, soos ons in Deene kry, is daar ook 'n herinnering aan dit wat die Here gedoen het in die verlede, aan hoe God getrou was, hoe God ons gebring het tot hier waar ons nou is.
en ook dan een geloofsbelijdenis dat God het weer zal doen. Een soort van ook een vraag dat God niet zal vergeten nie en het weer zal doen. Dus weer een begin en een einde bij God. En bij hierdie stasie wil ik ons uitnooien. En ik wil graag voor Karel nooien wat voor ons kan voorgaan in gebed ook, om voor ons die kersen te komen aansteken. Dat ons zal ik nou een geleentheid gebruiken om over ons angst te praten. Om te onthouden wat die Heere vir ons gedoen het, en vir die Heere te vra om het weer te doen. Hierdie psalm, hierdie stasie, hierdie oomblik herinner ons, dat ons een God dien wat luister wanneer ons praat. Een God wat nie net luister nie, maar ook opdaag. Een God is, wat nie, een God, ons aanbidde God, wat nie afgesny is van ons bekommernisse nie, maar wat hoor wanneer ons in ons angst uitroep, Heere. Ons God weet, ons God luister, ons God hoor. So, baie keer is die angst te zwaar voor ons, en ons het nie woorde daarvoor nie, en jy kan sommer net jou hand opsteek, en Karel sal vir ons een kers aansteek, om ons te herinner daaraan. So, ons focus eerst op die leedgedeelte van ons lief en leed. As jy iets wil deel, is jy meer as welkom, verder kan jy dalk net jou hand opsteek, en ons stuur, steek een kers ook vir jou aan. Daar was een kers. Bo, nog twee kersen. Achter. Wacht, nee, nee, nee. Ons God luister nie net nie. Ons God daag op. Wanneer God opdaag, mag dit ook niet wees soos ons verwacht het nie, maar hy daag op. Selfs al is dit op die rug van die donkie. Ons God is een wat kom, wat mens word, soos ons, om bij ons te wees. Die een wat die vervreemding, wat ons dikwijls van onszelf, van ander, van God voel, op homself neem, en ons daarvan kom bevry. Daarom, zelfs uit ons angst uit, kan ons ook hier die volgende twee verse lees. Die geluid van jubelkrete en van verlossing klink op in die tente van rechtvaardiges. De rechterhand van die Heere doen krachtige dade, de rechterhand van die Heere is hoog gelig, de rechterhand van die Heere doen krachtige dade. Kom ons getuig dan ook nou van die goeie dinge, die lief, die goeie nuus, die gebeds, verhoring wat ons ontvang het, die verlossing, die redding wat ons ontvang het, die krachtige dade waarvan ons kan getuig. As iemand iets wil deel, is jy ook meer as welkom, as jy dalk net jou hand wil opsteek, kan jy ook so maak en ons steek ook een kers vir jou aan. Daar is een kers. Jaar getrouwd, baie geluk. Huwelikse herdenkingsgeboortes, dis ook goeie nuus in genade, as iemand van dit het om te deel, te weet. Jy vrou verjaar vandag, baie geluk. Kleinseun verjaar vandag, dis een groot verjaarsdagdag, een viering vandag. Kleinseun gister verjaar, wonderlik. Dis nog een jaar. Iemand anders wat ook iets wil deel. Graad gevang, kleindochter wat graad gevang het, baie geluk. Sjoe, baie geluk vir die mooie prestatie. Ons is baie blij en dankbaar daarvoor. Voor ons dan natuurlijk ook reageer op hierdie goeie nuus en ons eie hulpkrete sing met die woorde van lied 200, gaan ek vir Karel vra om vir ons voor te gaan in gebed. Ja. Vader, Seun en Heilige Gees, as ons vanoggend met u praat, dan is het in die agtergrond van hierdie wonderlike dag waar ons, toe ons die kerk instap, bewus geword het van die palmtakke wat vir ons herinner aan meer as 2000 jaar gelede toe u Jerusalem binne gegaan het. Here, mense het selfs hulle klere voor u neergelê. Vandag kom lê ons lewens voor u.
en ons aanbid U as die God van die hemel en die aarde, die God wat in beheer is, ook wanneer daar slechte dinge met ons gebeur, wanneer daar beproevings kom, siektes, wat ook al die geval mag wees. Here, U is die een wat weer uitkoms gee, U is die een op wie ons vertrou, dit is tot U wat ons roep, Here, en U maak vir ons ruimte. Dankie dat ons ook kan bly wees, saam met die wat bly is, dat ons kan jubel en juig, en dat ons juist vandag fokus op dit wat wonderlik is en goed is, en ons bring aan U die eer, in Jesus' naam, Amen. Amen, baie dankie. En dan reageer ons met lied 200, Die goedheid Heer kan ons nie peil nie, kom ons staan en dank die Heere en dink aan die goedheid wat ons ontvang het. Ek lees dan vir ons verder van vers 17 af. Ek sal nie sterf nie, maar ek sal lewe en vertel van die dade van die Here. Die Here het my ernstig tereggewys, waaraan die dood het hy my nie oorgegee nie. Maak vir my die poorte na geregtigheid oop, ek wil daardeur ingaan, ek wil die Here prys. Dit is die poort na die Here, regverdiges mag daardeur ingaan. Ek wil U prys, omdat U my geantwoord en my te hulp gekom het. Hier is 'n paar temas in hierdie tekstgedeelte, wat al hoe ryker word en dieper word, hoe meer ons daaroor gesels, en dis juist die doel van dinsdagoggende, waar by ons lees en deel, waar ons die tekst lees en daaroor gesels, dis hoekom ons ook ons kantoor Bybelstudie die tekst doen, want hierdie temas het soveel dieptes en dimensies, wat ons ook dieper inneem, in hierdie goedheid en grootheid in die werke van die Here. Nou, ek wil heel vir 'n oomblik gou stilstaan by hierdie eerste tema in die eerste vers van in vers 17. In die Bybel is dood. Daar word gepraat van ek sal lewe, ek sal nie sterf nie. En in die Bybel sien ons dat lewe en dood
definitief meer is, wanneer al gepraat wordt oor leef en sterf, leven en dood, is het meer als net of jou hart nog klop. Ons lees van mensen wat weggevaar word of opgeneem word in die hemel, soos die verhaal van Elia, denk aan Henoch, denk aan Jesus self, mensen wat niet sterf nie, maar wat iewers heen gaan. Ons lees van mensen wat teruggebring word uit die doodheid. Ons lees natuurlijk van die God wat mens wordt, die een wie sy ingang in Jerusalem ons vandag vier, wat zelf uit die doodheid terugkom. Leven en dood is meer as net of jou hart nog klop. Daar is iets anders, als iets dieper, wanneer die Bijbel aan hierdie thema begin raak. En dinsdag, by dinsdagse gesprek, haal Ronel iemand aan, dalk sta eie wysheid, en as ek het recht het, Ronel, iemand van my sê, het sy gesê, om te sterf is makkelijk, allemaal kan dit recht kry. Om te leven is moeilijk, nie allemaal van ons kry dit recht nie. Is dit recht so? Dit is hy. Die oorwinning van die dood, wat ons vier volgende week, hierdie thema, gaan meer as net of ons hart nog klop of nie. Dit het iets te maken met de kwaliteit van leven, een manier van bestaan in hierdie wereld. Een manier van besluit te neem en ons leven geef vir iets wat of leven bring of die dood kan bring. Die werk wat hierdie Messias, die inkomst van wie ons vandag vier, wat hy kom doen het, was nie net die terugdraai van dood nie. Dit is nie net reverse gewees nie. Dit was die oorwinning van die dood. Dit is iets meer en groter as dit. Jesus kom red ons nie net aan die kruis nie, maar nog voor die kruis. Kom nooi Jesus ons en wys vir ons hoe lyk dit wanneer ons die volheid van die lewe geniet, wanneer ons regtig die diepte van die lewe beleef. Ons Jesus, ons rabbi, ons leermeester, die een wat voorgaan, God wat mens word, wat vir ons nooi in die volheid van die lewe in, die lewe wat die dood oorwin, wys vir ons die pad na hierdie lewe toe, is een van selfopoffering. Is een van weggee. Is een van geef van onszelf. Dit is een wat van ons vraag om zelfs bereid te wees om te sterf. Die werk en die getrouwe liefde van God, waarvan ons in hierdie psalm lees en waarvan ons sing, nooi ons om hierdie liefde te kom ontdek. Om het te gebruik. Ons kan net weet hoe diep en hoe trouw hierdie liefde van God is, wanneer ons dit begin gebruik. Ons weet net hoe diep hierdie skat is waaruit ons kan put, wanneer ons het begin weggee en weggee en weggee, soos wat Jesus gedoen het, sonder kwalifikasie vir enigiemand wat oor ons pad kom, ons vyande en ons naastes. Ek lees hierdie week van iemand wat sê dat, wanneer, as ons een fliek sou kyk, een romantiese film, waar die kappel by mekaar kom aan die einde van die, of seker, daar is gewoonlik weer iets wat verkeerd loop, maar net so mooi op die klimax van die fliek, en hulle sit en hulle kyk diep in mekaar sy oë, en die een sê vir die ander ene, ek het jou lief. Wat een waagstuk is natuurlijk. En as die ander een sou antwoord, ek het jou ook lief, sekere tye, onder sekere omstandighede, net tyd en sekere goed, sou ons mos sekerlik dink, hulle het nie, hulle het nie regtig daai persoon lief nie, dis nie wat liefde is nie. En hierdie skrywer gaan verder en sê, mense wat lief is vir hulle werk byvoorbeeld, dis nie mense wat die minimum doen nie, hulle doen meer as wat van hulle gevra word. Daar is nie kwalifikasies en perke en stop aan iets of aan iemand vir wie jy lief is nie, jy gaan verder as wat nodig is. Huwelike is mos nie net een stuk papier nie, dis meer as dit, dis verder. Ons gaan net weet hoe ver as ons het weggee. As ons het leef, as ons het gebruik, as ons het gee en gee en gee. En wanneer ons hierdie groot skat vir onszelf wil hou, soos ons dikwels doen met goed wat vir ons baie waardevol is, maak asof het niks is nie, asof dit geen betekenis het nie, wanneer ons uit selfsug optree en mense weerhou van die een bron van lewe wat ons lewe gee, wanneer ons kies om 'n lewe van dood te leef, dan kom God en wys ons tereg. Ons kan hierdie teregwysings ontsnap wanneer ons die Bybel lees nie, of wanneer ons na die Here toe gaan nie. Maar selfs dan kan ons en word ons herstel na die lewe toe. Word ons weer 'n kans gegee. Is daar vir ons ook vergifnis en genade, word ons ook nie aan die dood oorgegee nie.
hierdie getrouwe liefde, wat selfs die dood oorwin, beteken nie net iets, of het beteken nie iets, wanneer ons dit nie gebruik nie. Ons moet dit weggee. Want daar is hierdie mysterie so. Ons kry dit net en ontvang die waarde van dit net wanneer ons dit weggee. Ons verstaan net iets van die oorwinning oor die dood, wanneer ons bereid is om te sterf. Wanneer ons nie, soos hierdie tekstgedeelte, om die metafoor hier te gebruik, die poorte wil oopmaak, sodat ons hierdie liefde kan ingaan nie, wanneer ons die liefde net achter die poorte wil hou, wanneer ons het net achter die liefde, die bron van lewe, God self wat liefde is, wil beskerm achter grense en poorte en hekke en verse en systeme en reels en kerkordes en voorwaardes, dan het ons nie nog hier rarig iets begin verstaan van die lewe nie, en van die liefde nie. Ons moet vra om in te gaan, ons moet roep sodat ons geantwoord kan word, want dan vind ons uit, ons antwoord altyd, ons roep is eindelijk altyd net 'n antwoord op die een wat eerste geroep het. Die een wat ons kom verlos, wat die vervreemding van ons, tussen ons en God, ons en mekaar, ons en onsself kom wegneem en op homself dra, daar die ene kom, nog voor ons weet ons het om nodig, is hy op pad. En al hoe ons het gaan weet en kan deelmaak en leef daaruit, is wanneer ons het begin weggee vir ander. So ek wil as 'n simboliese handeling dan, 'n belichaamde handeling van weggee, dink ek is dit gepas om dan nou ons dankoffers te gee. Dat ons op hierdie manier sê, ons is nie net ek nie, maar dit wat ek besit ook. Ek besef net die waarde van dit wat ek besit, wanneer ek het deel met ander, wanneer ek het kan weggee. As jy nou 'n oomblikie het, gaan kyk in die afkondigingsplaatjies ook, daar is dalk 'n plek waar jy kan opdaag. En ook jou liggaam gaan gee, jou tyd, jou talente en gawes kan gaan gee. Dan is eintlik al hoe jy besef wat jy het, is wanneer ons dit weggee en deel. Kom ons reis verder deur Psalm 118 en ek lees vir ons dan vers 22 tot 24. Die klip wat die bouwers afgekeer het, het die hoeksteen geword. Van die Here het dit gekom, dit is 'n wonder in ons oë. Dit is die dag wat die Here gemaak het, laat ons juig en ons in hom verheug. Hierdie gedeelte klink dalk bekend, nee, want dit is die woorde wat Jesus ook aanhaal en op homself van toepassing maak. Hy is die een wat afgekeer is, maar toe die hoeksteen gemaak is. Binnenin Jesus, die Messias, wat op hierdie feestelike dag Jerusalem binnenkom, is op pad na sy inhuldiging as koning toe, waar hy met 'n doringkroon ingehuldig word, of gekroon word, waar hy tydens sy inhuldiging nie geprys en geloof word nie, maar gemartel word en verneder word, waar hy met disrespek en op 'n spottende wyse koning verklaar word. Dit is die klip wat afgekeer is, maar toe die hoeksteen vorm. Wat interessant is van hoeksteen, die Hebreeuse woord hierso, laat twee vertalingsmoontlikhede, wat sin speel met die een hoeksteen as die begin van 'n gebou. Die eerste steen wat jy lê om te sê, hier is die dimensies van die huis of die gebou. En hierdie lig hierso is die wyte en die diepte en die hoogte, hierdie klip bepaal dit. En die ander moontlikheid is die sluit steen, die laaste steen in 'n koepel, die laaste steen wat gelê word, wat sin speel met natuurlik 'n alfa en omega tema hierso. As Jesus die hoeksteen is, die een wat die diepte, die hoogte, die lengte bepaal van die type lewe wat ons lei, die lewe wat die lewe is van verlossing, die lewe van 'n geredene, die lewe van iemand wat die volheid van die lewe benut, en dit lewe deur lewe en liefde weg te gee, vra dit van ons of ons kan sien om ook hierdie voorbeeld te volg. 'N lewe te lei wat dalk gekenmerk kan word deur vernedering en bespotting, pyn en lyding ter wille van ander. Dit vra van ons of ons bereid is om te vergewe, want jy sien hierdie hoeksteen vergewe terwyl hy afgekeer word, terwyl hy gemartel word,
sien ons nog steeds die liefde en die vergifnis en die genade deerstraal. Selfs aan die kruis, wanneer iemand uitroep, dink aan my, luister hy. Is ons bereid om hierdie lewe binnen hierdie dimensies te lewe? Een lewe wat die liefde en die genade wat ons ontvang het weggee, sonder kwalifikasies en voorwaardes, vir ons liefde, vir ons naastes, vir al ons vijande. Is ons bereid om die pijn en die leiding en die donker in die wereld minder te maak, door onszelf op te maak vir die liefde om door ons te vloei? Vooral in die donkerste plekke in die wereld, is ons bereid om self ook ons eie levens neer te lê, selfs ons fysische levens neer te lê, as dit sou beteken ons vergoed nie die kwaad met kwaad nie, ons maak die kwaad minder in die wereld. In die mysterie van ontvang, wanneer ons gee lewe, wanneer ons bereid is om dood te gaan, daar sou vind ons Jesus. Daar is die middelpunt van ons hele verhaal. Jesus kom nie, Jesus kom soos voorspel is, maar nie soos verwag is nie. Maar hy kom. Hy kom op die rug van die donkie, en soos Karel in sy gebed genoem het, het ons die geleentheid om ons lewens dan ook voor hierdie koning neer te lê. So ek wil julle nooi om saam met my dan Vlam 17 te sing. Dit is die dag en ons verheug ons daarin. Kom ons staan en sing hierdie lied. Ek lees vir ons dan vers 25 en 26. Ag Here, verlos ons toch. Ag Here, gee toch voorspoed. Geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Ons seën julle uit die huis van die Here. Hierdie woorde wat hierdie woorde verlos ons toch word in Hebreeus uitgespreek Hosanna. Dit het toe later natuurlijk Hosanna geword. Die nuus van
Palmsondag is dat God die een wat ons uit ons angs aanroep, die een wat ons gebring het tot hier, opdaag. Die Messias kom, hy het gekom en hy sal weer kom. Ons verlossing en ons redding is hier. Die een wat lewe gee, die volheid van die lewe is hier. En als geen beter manier, denk ek, om dit te vier, as met die doop nie. So, ons gaan een geleentheid skep, en die doopvont is in die voorportaal, julle het dit daar gesien. Ons gaan vir die koor geleentheid gee, wat een lied vir ons voorberei, wat vir ons hierdie geleentheid skep. En teen die achtergrond van een lied, wat sê, Hosanna, verlos ons toch, gaan druk je vinger in die water, maak een kruis op je voorkop, want dat, so onthou ons wie ons is, en so onthou ons wie sin ons is. Ek lees hierdie week een gedeelte, wat Eugene Peterson skryf oor Markus, oor die verhaal van Jesus se doop. En hy sê, ons verstaan Jesus eigenlijk net reg, wanneer ons kyk na hierdie episode, waar Jesus nie net die gees op hom neerdal nie, maar die woorde van God, wat sê, jy is my geliefde seun. Ons sien Jesus net, en verstaan hom reg, wanneer ons hom sien as God se geliefde kind. Ons verstaan onszelf ook, wanneer ons onszelf verstaan as God se geliefde kinders. So terwijl die koor sing en jy krijg geleentheid, en jy voel so, kan jy sommer net in die voorportaal jou hand in die water druk, en as jy dit nie nou wil doen nie, op pad uit, herinner jouself dat jy gedoop is. Herinner jouself wie jy is, en wie sin jy is. Ons luister graag. Dit is een feest wat ons vier, kom ons klap sommer dan, dankie vir een wonderlijke atmosfeer, vir een doopviering. Ek lees dan vir ons die laaste paar, oh, voor ons dit doen, dit is Joshua wat gedoop word by die loofcentrum vandag, en daar het ons natuurlijke doopherinnering met die doop ook van nog een doopeling, een deel van hierdie gemeenskap, en ons as gemeente het die geleentheid om vir Joshua ook gereeld te herinner, wie hy is en wie sin hy is. Ek lees vir ons dan die laaste woorde van hierdie psalm van vers 27 af. Die Heere is God, hy het vir ons lig laat skyn.
voer met gevlechte takken die kringdans uit tot bij die horings van die altaar. U is mijn God en ik prijs U, mijn God en ik wil U verheerlik. Prijs die Heere, want Hij is goed, ja, voor eeuwig dier, sy trouwe liefde. En dan als slotlied, omdat die woorden aan die einde van hierdie psalm, weer klink die woorden van die eerste woorden, sluit ons af met diezelfde lied waarmee ons begin het. En ek nooi hulle om te staan van slotlied, lied 2 en 2, loof die Heer, Hy is goed. En daarna spreek ek die seën uit. Mag die vrede en die vreugde van die Here by elkeen van julle wees en bly. Mag die Here julle beskerm in die storms en lei deur die wildernis. Mag die Here julle verras hierdie week met 'n klomp oomblikke van genade en besef en deelname aan die diepte en die volheid van die lewe. Mag die Here julle beskerm en weer terugbring sodat ons mekaar in die oë kan kyk en weer kan getuig van die goedheid van die Here. Mag die Here sy goedheid, vrede en vreugde by julle bly, vir nou en vir ewig, in naam van Jesus Christus. Amen.